Hartlik goeiemôre op hierdie eerste dag van die werksweek. Eerstens 'n stukkie inligting. Ons gaan eerskomende Sondag, 14 Junie, tydens ons 8:30 diens, die gemeente volledig inlig oor hoe ons die pad rondom aanlyn dienste en kerkbyeenkomste gaan benader. Ek en Prof Thiel gaan hierdie week die vier begeertes wat God vir ons het, waaroor die Here gister tydens die diens met ons gepraat het, as oggendoordenkings in u hart vaslê. Hy het vier sake genoem, naamlik, eerstens, God wil by ons wees. Tweedens, hy wil ons verlos of red. Derdens, hy wil ons uitlei. En vierdens, hy wil vir ons voorsien. Watter vier vertroostende, wonderlike gedagtes. Kan jy in jou gees 'n oomblik die Here sien wat aan jou verskyn? Voor jou kom staan, sy hand op jou lê en vir jou sê, my kind, ek gaan vandag by jou wees. Ek gaan jou vandag verlos. Ek gaan jou uitlei en vir jou voorsien. As dit sou gebeur, met hoeveel vreugde sou jy hierdie dag aanpak? En nou sê hy dit vir ons in sy woord. So, kom ons kyk vanoggend na hierdie eerste gedagte. Die Here wil by ons wees. Nou het ons gehoor hoe dat een van die beskrywende name van God is, Yahweh Shammah, wat beteken die Here is teenwoordig. Hy is hier. Luister hoe beskryf Dawid die teenwoordigheid van die Here in sy lewe. Hoe beleef hy dat God by hom is in Psalm 139? Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. U deurvors my gaan en my lê. En U is met al my wee goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie. Of U, Here, ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor en U lê U hand op my. Waar sou ek heen gaan van U gees of vlug van U aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar. Maak ek die doderyk my bed, kyk U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see, ook daar sou U hand my lei en U regterhand my vashou. Die Here, sê Dawid, is altyd by ons. Hier is Maandag se boodskap van die Here aan jou. Jy is nie alleen nie. Die Here is met jou. Hy is by jou. Hy is teenwoordig. En dis daarom dat hy uitroep in Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou, by jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, want ek is by jou. Ook help ek jou, want ek is by jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand, want ek het jou aan die hand gevat. En daarom het Jesus in Johannes 10 vers 29 gesê, en niemand kan jou uit die hand van my Vader uitruk nie. God is by ons. Dit beteken dat hy vandag elke situasie saam met jou gaan beleef. Dat hy daar is om jou deur sy gees met raad en insig te seën. Dat hy daar is om jou te bewaar. Sal jy dit vandag saam met my bely? Yahweh Shammah, die Here is by my. Here, ek bid vandag dat hierdie 'n week van getuienisse gaan wees. Dat mense gaan beleef, alles is onder geweldige druk. Alles daar hierdie massiewe onsekerheid waarin ons gedompel is. Ja, Here, soms wil ons verstand dit nie begryp wat nou hier gebeur nie. Nogtans, kies ons om te glo dat U by ons is. En as U by ons is, of met ons is, dan hoor ons vandag en sê ons vandag, saam met Dawid, met my God. Met ander woorde, met God by my spring ek oor 'n muur en loop ek 'n bende storm. Met ander woorde,
Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, omdat hy by my is. Ek bid, Here, bewaar elkeen van die kinders in hierdie week, by die werk, by die huis, in Jesus se kragtige naam. Amen. As jy nog 'n kans het, luister net weer na hierdie kort lied wat dit so mooi uitspel. I am not alone. God is with me. Die Here is by my. We are not alone. We are not alone. We are not alone.